Isiel hoofstuk 10 Terwyl ek nog kyk, sien ek iets wat lyk soos 'n troon van blou safier en wat bokant die kristalkoepel verskyn. Dit was bokant die koppe van die geribs. Toe sê die Here vir die man met klere van linne: Gaan in tussen die wiele onder die geribs en vat 'n handvol van die gloeiende koole tussen die geribs kan strooi dit oor die stad hy het so gemaak terwyl ek toe kyk die gerubs het aan die sydekant van die tempel gestaan toe die man ingegaan het en die wolk van die heerlikheid het die hele voorhof gevul toe het die heerlikheid van die Here opgestyg van die bokant van die gerubs en na die drempel van die tempel gegaan die tempel was gevul met hierdie wolk van heerlikheid En die tempel het blunk geskyn van die heerlikheid van die Here. Die vlerke van die gerubs wat beweeg het, het soos die stem van God die almagtige geklink. Dit kon duidelik in die buitenste voorhof gehoor word. Die Here sê toe vir die man met die linne klere: Gaan tussen die gerubs in en vat van die brandende koole tussen die wiele Die man het ingegaan en langs een van die wiele gaan staan. Een van die geribs het sy hand uitgesteek en brandende kolle gevat uit die vuur wat tussen hulle is. Hy sit toe die kolle in die hande van die man met die linne klere. Die man het dit gevat en uitgegaan. Die geribs het almal iets onder hulle vlerke gehaat wat soos mense se hande gelyk het. Ek sien toe dat daar langs elkeen van die geribs 'n wiel is. Die wiele het ses edelstene geblink. Die vier wiele het presies eenders gelyk. Binne in elke wiel het 'n ander wiel dwars gedraai. Die geribs kom beweeg in die rigting van enige van die vier kante sonder om van koers te verander as hulle beweeg. In die rigting waarin die voorste gedraai was, het die ander gevolg en hulle het nie van koers verander as hulle beweeg nie die geerbs en die wiele was vol oë die geerbs het oë oor hulle hele lyf gehad en ook op hulle hande en hulle rë en hulle vlerke ek het gehoor iemand praat daarvan as wiele elkeen van die vier geerbs het vier gesigte gehad die eerste was die gesig van 'n bees Die tweede was die gesig van 'n mens, die derde was die gesig van 'n leeu en die vierde was die gesig van 'n arend. Die cherubs het opgestyg. Dit was dieselfde lewende wesens wat ek langs die Kebar-rivier gesien het. Wanneer die cherubs beweeg het, het die wiele saambeweeg. Wanneer hulle in die lug opgestyg het, het die wiele langs hulle gebly. Wanneer die gerubs stil gestaan het, het die wiele ook gaan staan, want die gees van die lewende wesens was in die wiele. Toe het die heerlikheid van die Here van die deur van die tempel af beweeg en oor die gerubs gehang. Terwyl ek gekyk het, het die gerubs met hulle wiele na die oostelike ingang vir die Here se tempel gevlieg. En die heerlikheid van God van Israel het oor hulle gehang. Dit was dieselfde lewende wesens wat ek onder die God van Israel gesien het toe ek langs die Kebaar-rivier was. Ek het geweet hulle is gerubs wat elkeen het 4 gesigte en 4 vlerke gehad en iets wat soos mensaehande gelyk het was onder hulle vlerke. Hulle gesigte het ook net soos die gesigte gelyk van die wesens wat ek langs die Kebaar gesien het en hulle het reguit vorentoe beweeg net soos die ander gedoen het. Esegio hoofstuk 11 Die Here het my toe opgelig en na die oostelike ingang van die tempel van die Here gebring. Daar sien ek toe 25 leiers van die stad. Tussen hulle was ja Asania seun van Asur en Pelatja seun van Benaja. Hulle was leiers van die volk Die gees sê toe vir my, mensekind, dit is die mans wat bose planne uitdink en slagter advies in hierdie stad gee. Hulle sê vir die mense, "Is dit nie 'n goeie tyd om huise te bou nie? Ons stad is soos 'n oesterpot. Daar binne is jy so veilig soos vleis in 'n pot." Daarom moet jy hard en duidelik teen hulle profeteer, mensekind. Die gees van die Here kom toe oor my en hy beveel my om te sê dit is wat die Here van die mense van Israel sê Is dit wat julle sê Ja, ek weet dit is Ek ken mos elke gedagte wat in julle gedagte wêreld opkom Julle het aangehou om mense te vermoor sodat julle strate vol lyke is Daarom sê die oppermagtige Here nou Hierdie stad is 'n eysterpot maar die slagoffers van julle bose optrede is die stykke vleis daarin en julle is hoegenaamd nie veilig nie want ek sleep julle binnekort uit die stad julle is bang vir oorlog en dis oorlog wat ek oor julle gaan bring sê die opperwagtige Here ek dryf julle uit Jerusalem en gee julle oor aan vreemdelinge wat julle namens my sal straf Julle sal al langs die grense van Israel uitgeroei word en dan sal julle weet dat ek die Here is. Nee, hierdie stad sal nie 'n eysterpot vir julle wees nie. Ek julle sal nie daar binne so veilig soos vleis wees nie. Ek sal julle straf tot by die grense van Israel. Dan sal julle weet dat ek die Here is. Julle het mos geweier om aan my gehoorsaam te wees. Julle het eerder al die verkeerde dinge gedoen wat die nasies rondom julle gedoen het. Terwyl ek nog gepraat het, het Palatia Seon van Benaya skielik gesterf. Ek het toe met my gesig op die grond neergeval en uitgeroep: O, oppermagtige Here, gaan U almal in Israel doodmaak. Die Here het vir my gesê: Mensekind, die mense wat in Jerusaleme agtergebly het, jou eie mense praat oor hulle familie wat in ballingskap is. Hulle sê hulle is ver weg van die Here en nou het hy hulle grond vir ons gegee. Daarom moet jy sê so sê die Oppermagtige Here Alhoewel ek julle in ballingskap in al die lande van die wêreld verstrooi het, sal ek in die tyd wat julle ballinge is, 'n heiligdom vir julle wees. Jy moet sê So sê die Oppermagtige Here: Ek maak hier die mense by mekaar tussen die nasies en versamel hulle uit die lande waarin ek hulle verstrooi het. En ek gee die land Israel vir hulle terug. En as hulle terugkom na hulle eie land, sal hulle al die walglike dinge en elke vervoeilike beeld verwyder. En ek sal hulle harte verander en hulle gees nuut maak. Ek sal die harte van klip wegneem en vir hulle sagte harte in die plek daarvan gee. Dan sal hulle my opdragte en wette gehoorsaam. En hulle sal my volk wees en ek sal hulle God wees. Maar die wat na waaglike dinge en vervoelige beelde verlang, sal ek straf vir hulle sondes, sê die Oppermagtige Here. Die Here het toe hulle vlerke gelug en met die wiele langs hulle opgestyg. Die heerlikheid van die God van Israel het oor hulle gehang. Toe het die heerlikheid van die Here uit die stad opgestyg en het bo-op die berg aan die oostekant van die stad gaan staan. Here Daarna het die Gees van God my na die ballinge in Babylon teruggeneem. Dit was die gesig wat ek gesien het en ek het die ballinge alles vertel wat die Here vir my gewys het. Esegio hoofstuk 12 Die Here het weer met my gepraat Mensekind jy lewe tussen opstandelinge wat die waarheid kan sien as hulle wil maar hulle wil nie Hulle sou my stem kon hoor as hulle maar net sou luister maar hulle wil nie luister nie want hulle is opstandig Gien nou vir hulle 'n praktiese opleiding van hoe dit sal wees om in ballingskap te gaan pak net wat jy op jou rug kan dra en gaan dan uit jou huis uit asof jy op reis vertrek doen dit in helder daglig sodat al die mense jou kan sien dalk sal hulle nadink oor wat dit beteken al is hulle so opstandig bring vandag nog alles uit wat jy in ballingskap sou saamneem Terwyl hulle vir jou kyk, gaan teen die aand se kant uit jou huis uit asof jy in ballingskap vertrek. Maak 'n gat in die muur terwyl hulle kyk. Klim dan met jou besittings deur die gat. Terwyl hulle kyk, tel jou besittings op jou rug en loop weg die nag in. Maak jou gesig toe en moenie na die land rondom jou kyk nie. Dit sal 'n teken wees vir die mense van Israel. Ek het toe gedoen soos ek beveel is. Helder oor dag het ek alles wat ek in ballingskap sou wou saamneem, uitgedra na buite. Teen die aand het ek met my hande 'n gat deur die muur gegrawe terwyl almal na my kyk. In die donkerte het ek met my besittings op my rug buitentoe gegaan. Die volgende môre het die Here vir my gesê: "Mensekind, hierdie opstandige mense Die volk van Israel het gevra wat dit beteken. Sê vir hulle: Dit is wat die Oppermagtige Here sê. Wat jy gedoen het, is 'n boodskap vir die koning in Jerusaleme en vir al die mense van Israel wat in die stad is. Sê vir hulle: Ek is vir julle 'n teken. Soos ek gedoen het, so sal met julle gedoen word. Want hulle sal uit hulle huise verdryf word en in ballingskap weggestuur word. Ook koning Sedekia wat tussen hulle is, sal sy besittings in die nag op sy rug sit en weggaan. Hulle sal 'n gat in die muur grawe sodat hy uit die stad kan gaan. En hy sal sy gesig toemaak sodat hy nooit weer sy eie land sal sien nie. Dan sal ek my vangnet uitgooi en hom vang. Ek bring hom na Babylon die land van die babiloniërs waar hy sal sy land nooit sien nie en hy sal daar dood gaan ek sal almal wat hom help sy diensknegte en wagte in alle rigtings verstrooi en hulle met die swaard doodmaak die dag wanneer ek hulle tussen die nasies en oor baie lande verstrooi sal hulle weet dat ek die Here is maar ek sal enkelus van hulle red van die oorlog hongersnood en pestekes sou dat hulle vir die nasies waar hulle gaan bly van hulle afskuwelike dade kan vertel dan sal die nasies besef dat ek die Here is die Here het weer met my gepraat mensekind beewe terwyl jy jou kos eet en beewe van vrees terwyl jy jou water drink sê vir die burgers van die land Sure sê die oppermagtige Here vir die inwoners van Jeruselem en vir die land Israel. Hulle sal bewe terwyl hulle hulle kos eet en hulle sal hulle water in wanhoop drink. Hulle land sal gestroop word van alles wat daarin is oor al die geweld wat die mense wat daarin bly gepleeg het. Die stede sal verwoes word en die grond sal verlate lê dan sal hulle weet dat ek die Here is die Here het nog 'n keer met my gepraat mensekind wat is daardie spreek wat in die land Israel gebruik word julle sê die tyd gaan verby en maak van elke profeet 'n leenaar sê vir die mense die oppermagtige Here sê ek maak 'n einde aan hierdie spreekwoord Hulle sal ophou om dit in Israel te gebruik. Ek gee 'n nuwe spreekwoord in die plek van die ou een. Die tyd het gekom dat elke profesie waar sal word. Dan sal julle sien wat van al die vals visioene en al die vleiende voorspellings in Israel word. Want ek is die Here. Wat ek sê, gebeur altyd. Dit sal nie verder uitgestel word nie. In julle dag, opstandige volk, sê ek dit en doen ek dit, sê die oppermagtige Here. Toe het die Here weer met my gepraat. Mensekind, die mense van Israel sê wat hy nou sê, gaan nie nou gebeur nie, eers oor 'n lang tyd. Daarom sê hy vir hulle, die oppermagtige Here sê, niks van wat ek gesê het kan verder uitgestel word nie ek gaan nou alles doen wat ek gesê het so sê die oppermagtige Here